Sorry. Juffrou, wat gaan juffrou doen oor die vakantie? Ek gaan Karoo toe. Met juffrou se boyfriend? Nee, Naomi. Oké, julle, so dis vakantie. Geniet het, ek sien julle volgende kwartaal. Wees veilig. Emma, iemand het hierdie vir jou kom aflever. O ja. Is aantreklike jong man. Nee, dit is net my broer se vriend. Hmm. Mooi seun. Gaan jy staproete doen? Nee. Ek gaan slaap en eet en lees en sleg wees. En nou presies 'n volgorde. En die rugsak? Wel, my broer het net vir sy vriend geleen, vir die otter. Maar dankie vir hierdie. Plezier. Ek hoop jy het 'n heerlike vakansie. Ja, thanks. Ek gaan nie, sonder twyfel. Okay, bye. Ma? Sal. Hou jou afstand soos gewoonlik. Let's not fuck it up. Kom. Stopperloos hier aan sit. Check. O, ek moet dit nog petrol ingooi. Ek sal 'n gedagte. You okay? Ek's fine. Is jou hart ook fine? Amper. Moet ek hom gaan timmer? Pa, moet nie dit eers sê nie. Ja.
Laat weet my wanneer jou pacifisme oorwin het. Dit is nie snaaks nie, Paul. Ek sien Paul vanmiddag. Jy moet nou nie worry nie. Dit is my job om te worry. Wees wakker. Dit is 'n bose wêreld daar buiten. Ai, Paul. Ek lief vir Paul ook. Draai daar vooraf. Is dit nie ompad nie? Draai net af daar. So Cape het. Die eerste keer. Agter baie onthou. Altyd. Trek net af. Ek sal dit handle en nou aan smile. Shit. Shit. Piet! Okay. Doe het stil. Wel, meneer. En wat het ons hier? Middag, kaptein. Het ons te vinnig geruim. Licensie? Ek het dit. Is jy right nou, man? Jou licensie is in jou beers, Piet. Ja, ach, shit, natuurlijk. Wat bewe jy so?
Voedselvergiftiging, kaptein. Van gestrandse vleispastei. Ik praat hier met jou. Wat doen jij, Ray? Chill, my bro. Dis wat jy doen as jy die kop sien. Wat doen ons nou? Gaan langs hulle stop. Sy aandag probeer aftrek. Is jy mal? Hou jou bek! So wat het jy lê agterin? Ek en my neef trek af Kaap toe, kaptein, soos my klere was goed. Hy soort van ding. Ek is nie jou kaptein nie en ek praat nie met jou nie, ek praat met hom. Maar jy lyk my lekker tens. Geef my sê wat aangaan. Oh, my pas, man het bietjie siek gestrand. Siek gewees, ja. Wat het jy agterin? Hy skies toch. Jy is wel geld. Is nou daar by julle. Gaan jy my sê wat jy agterin of moet ek self kyk? Ons is al klaar laat. Kan ons nie hierdie besigheid op 'n ander manier uitsorteer nie. Meneere, terug in julle voertuig. Môre, môre. Ons is net op soek na aanwysings. Stop net daar! Sit neer jou wapen. Sit jy joune neer, hond. Want jy omskiet nie, Baz. Ek soek die moeilikheid nie, ouwens. Ons haal allemaal diep asem. Sit neer jou wapen. Oké, okay. Stadig. Baz. Jy, maak op achter. Luister, van die kar. Haal my kar so wat er... Hou jou bek! Asseblief, ek swoer ek sal nie een woord sê nie. Van die kar, brand hom af. Doe net wat jy wil. Bosman, wat die fok? Hoela, sy belt. Ons die baie tyd hier. Bind hom vast, gooi een sak oor sy kop. Vat sy kar, rij achter ons aan. Ons beter wikkel. Wat gaan jy met hom doen? Jy sal sien. Gaan jy hier bly? En wacht tot die rest van die kaps kom. Gegeet nie. Dis regtig jammer. Jy weet, is my eerste keer. Ek sal regmaak. Ja, jy sal. Draai daar vooraf. En sit jou flikker aan, dan kan die rest van die ouens ook weet wat aangaan. Wat soek jy hier alleen in die pad, hm?
Je kan gevaarlijk raken, jong. Kom. Hij is zwaar. Maak hem los. Maar die zak af. Piet! Ja? Krijg of gaat ie? Alsjeblieft, los mij net. Alsjeblieft. Ola, breng zijn wapen. Jij houdt jouw bek of het schiet om af, weet jij mij? Weet jij mij? Ja. Geef het Piet. Piet. Kan je schiet? Ja. Ja, doe, wijs mij. Schiet uit, klop. My fuck, Piet, twee handen. Je zei, je kan schiet. Ik heb het al gezien we lopen. Op je TV. Mijn lieve fok. Die safety is nog aan. Nou, is afstand bij hem om die binnen skier uit klip. Go. Nog een keer.
Je weet, hier is alles jouw schuld. Ja. En je hebt het recht gemaakt. Dom. Alsjeblieft. Alsjeblieft, ik zweer. Bosman, nee. Wat stel jij voor, AJ? Hè? Kom, wees jij die baas. Wat stel je voor? Ik. Alsjeblieft, alsjeblieft. Kom, ben dus om niet vast, nee. Hij heeft Klaans gezichten gezien. Ik en Bijs het reeds criminele records. Niks zeg, maar ik zal niks zeggen, nee. En jij gloom, zeker? Nee, ik. Fok, Bosman, dat was nooit op je agenda, nie. Wat was op jouw agenda? Gebruik papi's trustgeld om je tuk te koop. Zolang jij jouw eindjes net niet hoef vuil te maken, nie, hè? Wat was op jouw agenda? Je weet, ik is niet zo, nie. Hoe is je dan? Hier is je baas. Moet je dit vergeet, nie. Piet. Piet. Staan daar. Staan daar. Schiet om, Piet. Wil jij terug gaan naar mami toe? Wil jij voor mij werk? Wil jij een man wees? Wat schiet om dan? Nou. Het is een boze wereld, Emma. Vol boze mensen. Bas, Jay, krijg af! Je vecht die veldslag wat je kan winnen. Als je niet kan winnen, dan val je terug. Geen geweld, alsjeblieft. Zullen we geen geweld niet? Jo, Roger. Geen geweld, alsjeblieft. Kom maar, Kini. Praat. Mijn kar is goed. Charlien. Charlien! Shut up! Shut up! Je woord zijn snijd je op je af. Mijn zoon. Alsjeblieft! Zij is deel van die gemors wat jij veroorzaakt hebt. Ik is rechtig jammer. Jij gaat betalen. Weer. Ik kan niet. Vandaag wordt jij een man. Beetje kar het gebeurd. Zijn mensen scoorten geworden. Doe, Piet. Doe met je met doen. Wacht. Jij ook nou een probleem? En
ma het my geleer, mens mors nie met kos nie. En ma moet eet ook. Ek daar gevang. Ek eet eerste. Meneere, meneere. Soveel honger. Zo mijn kos. Zie je kans, Piet? Jij, call it. Kop of stert? Kop. Altijd. Een voorwaarde. Die een wat eet, gaan nou met skiet ook. Is jy in? Dit sit nie in sy broek nie. Ek verdien hierdie bosman. Geen kans. Miskien wys ons ander finansiers hulle wat regtig in ontsteek. Deel, ek sin. Wat, AJ? Wat is die verskil? Kom, sê my. Kom. Sê my. Ja. Sorry, AJ. Luria. Wat is haar naampie? Skarabel, jy gaan verseker my praat. Hierdie werk op haar. Wat is jou naam? Die oom is bietjie doof hier binne. Hè? Wil jy oogie verloor? Emma. Emma. Wat is 'n mooi naam. Ola. Jy mors met tyd. Kom, Emma. Ons glo dan hy. Nee! Kom. Nee! Kom, ja. Nee! Ons kyk hoe lyk jou lyfie. Thank you.
enigiets is een wapen. Alles is een wapen. Twee donors een meter en je kan hem niet frek skiet nie. Vat je zijn kar, rij hem terug en moet het alsjeblieft je op fuck nie. Maar klaar maar die girl. Ons rij oor 10. Jy is 'n moroon. Kry haar. Nou. Dis my skuld nie, as Piet. Shut up! Piet, bring die radio's. Elkeen vat een op kanaal 4. Pas jy vir die kar kyk of sy nie terugpad toe is. Julle twee op hy koppie. As hulle iets sien of hoor, roep dit in. Piet, die radio's. Onthou tog om dit goed aan te sit. Let's go. Cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again.
Maar die kar is nog hier. Maar sy het al voor saal toe gevat. Daar is die sy nie. Haar naam is Emma Leroux. Sy is 26. Volgens haar kar se registrasiepapiere sy van Stellenbosch af. So sy is nie van hier nie. Lijkt ze zeker iets uit elkaar zijn boete gehaald. Hou vast. Lijkt ons zien hoe die pad is. En die veld in. Jay. Weet ek kom. Ons weet waar sy is. Sê vir Jay met ons kar bring. En haar kar. Ons het nie nou genoeg tyd om die beach se kar te sleep nie. Ons moet daar kry voor sy by 'n plaashuis uitkom. Almal pad toe. Ons kry hulle by bed. Bosman. Wat? Ek kan ons oorvat. Hoe nou? Jy weet mos, ek het 'n paar jobs probeer. Ek het hierdie veldwagterkursus gedoen. Ek kan spoor sny. Wil jy nou meer? Piet Verdriet is dalk net bruikbaar. Kom. Hier oor die draad. Toe daai kant toe. Is jy seker? Ek hoop jou spoor sny is beter as jy skiet. Ek seker. Bes, vir jou spore uit. Ons wil jy met 'n boer verbykom en begin rondsniffel. As jy klaar is, dan kom jy. Let's move, manne. Thank you.
Dis wat sy die kar uitgevat het. Stap toeriste. Jy het al die spore weggevee. Ja. Die pad is skoon. Drie appels niks nie. Want toe nou, Piet. Hierdie kant toe. Sy het net 'n paar goed gevat. Sy sê wel klaar moeg. Mooi, dan kan ons haar makliker vang. Als sy gaan dors word. Hy borde wat sy laat val het. Mm-hmm. Ek dink sy het water kom soek. Vir haar kar. Dit beteken sy het die water by haar gehad nie. En ek het gedog jy is net nog 'n ryk gat se seun wat soek vir 'n paar cheap thrills. Maar ek dink sy is bang. Sy is moeg, verdwaal en sy is dors. Die draad gaan aan die mekaar maak. Sien jy daai twee spoor? Dis wat sy gaan vat. Maar dis makliker en sy gaan hoop dit vat aan haar mense op water. Ons sal sien hoe slim jy werklik is. Maar nog een probleem. Ons gaan ook water nodig hê. Ek was reg. Van beter of wikkel. Emma! Emma! Daai kant toe. Ek dink sy gaan op die twee spoorpad bly. Dis interessant. Hoekom? Miskien is dit disoriëntasie. Fok. Weer paniek. Mooi.
Ja? Jacques. Manie Senekal. Hi. Sê vir my, ry jy nog na hy wat karretjie? Waar het jy hom gesien? Ja, hy het op die Bokpoortpad, so 20 km van die teer af. Maar lyk my sy engine moeilikheid. Ek sien haar nêrens. Ek kom. OK. Sien julle. Het die moeilikheid veroorsaak. Moenie nou in ons spore kom kla nie. Die girl is die stupid thing. Sy weet ons jager. Moenie met my neek nie, Piet. Ek neek nie met jou nie. Kyk, sy het 3 stelle spore gemaak. Hier, hier en daar. Ons sal al 3 moet volg. Sy beweeg nog die hele tyd in 'n algemene rigting. Dis daai kant. Jy dood seker daarvan. Hè? En jy 2 spoor pad teorie. Dis wat ek sou gedoen het. Jy is die sy nie. En jy is glad nie so slim as wat jy dink nie. Ons het die radius. Ons split op. As jy haar kry, roep dit in. OK. Jy is so seker van haar rigting. Wat jy in Boela daai spoor. Daar's jy hier af. Ek kan pizza die info. Gebruik die radio's as jy iets sien. En maak gou. Voor die hele besigheid vrat raak. Daspoor. Maar wacht, wat doe je nou? Bosman het gesê ons moet inloop. Bosman het gesê. Nou vat jy skielik orders van huislike af. Dit is precies hoekom ons nie kan kans vat nie. Kom, ons gaan maak iets seker. Dis al. Water is lewe. Water is oorlewing. Vuil water kan jou siek maak. Kan jou starig maak. Swak. En vat in haar radio.
Fuck it, Boela, ek ken jou nie meer. Jy het my nooit geken nie, jy het nooit probeer nie. I had to feel fucking daddy issues. Sê jy blij? Gee my net zo 10 minuten. Dankie, Manny. Is die minste wat ek kon doen. Is dit jammer oor die omstandighede? Van gesê, kom ons koop vir jou nuwe kar. Maar toe wil sy Indië toe vir karma of iets. Alles is precies soos ek het gekry het. Iemand het die spore gevee. Vaderland. Maar hoekom? Wat? Vijf, dalk 6 maand. Hulle is hier oor. Emma ook. Jacques, dink ons met die politie bel. Ek dink jy het gaan help nie. Vaderland, wat bedoel jy? Ten eerste, sy is op pad huis toe. Dis is wat, 40 kilometer? Min of meer. Sy ken hierdie wêreld soos die palm van haar hand. Wel die politie, Jacques? Die engine skat. Die verkoeler se water het al weggesyfer. Dit moes al meer as 'n uur terug gewees het. Die politie gaan sukkel om in te haal. Dis rowwe terrein hier. Uit, sir, ek swer ek skiet jou. Maar wat gaan ons doen? Sy het my seun se rugsak gevat. Sy het tyd gehad om te dink, om voor te berei. Ons moet iets doen. Ek het gedoen wat ek kan, Mani. 10 jaar gelede. Voor die water.
toe die bottel en gooi dit hier. Kom. Kom. Jaar geleden. Ik heb haar alles geleerd wat ik weet. Van sy so groot was. Militaire goed. Ja. Jy weet, space macht, Ricky. Ja. 10 jaar is een lang tijd. Ja. Misschien te lang. Niet te dom voor een fucking stadsgirl, nie, nee. Wat nou? Het jy gedink ons tyd gaan nie gebeur nie, Scarabon? Huh? Fight op sit nie, hè? Hè? Asseblief. Jy kan nog wegkom. Asseblief. Okay. Dis 'n bose wêreld, Emma. Daar is sekere dinge wat mense en diere verander. Oorlog, gierigheid, welis, erger as diere. Jy nie seer maak nie, hè? Nee, ek wil regtig groot. Trek uit jou klere. Kyk vir my, moet ek jou weer slaan? Dan trek ek dit vir jou uit. Sommige mensen is erger dan dieren. Van Jacques Leroux. Van een verkenningskommando. Van grond en onder de duim.
Ek het nooit opgehou om haar te leer. Sy wou nie meer. Sy was 16. Sy het vinnig geleer, Mani. Sy was verbeter. Verwoed. Destijds het ek gedink, het is woede. Oor haar ma en die kanker. Verbeter, gefokus, kwaad. En een soort natuurlijke aanleg vir die hand-tot-hand gevechte. Die selfverdediging. Verveldkens. Maar nie vir vuurwapens nie. Lig op die geweer, Emma. Ja, ons dag gekry. Skita, ek kom. Dit is nie so eenvoudig nie, Bosman. Wat? Boela, waar is? Hy is vooruit en nou antwoord aan die sy radio nie. Kan jy hom sien? Nee, maar ek kan haar sien. Boela, wat de fok doen jy? Ek swer as jy nie wil gaan opwaas. Sy het weer begin loop en ek sien nog steeds nie vir Boela nie. Kry hulle spore, nou. AJ, Skita, hoor jy my? Is toch klaar? Ga nader jou idioot! Jay, hoor jylle? Ons is op pad. AJ! AJ! Ek hoor jou. Gaan bel die politie, man. Sê hulle my die chopper bring. Ek gaan nie voor donker hier wees nie. Wat gaan jy doen? Sy gaan dors word in die rete. Ek gaan al die watergate toe ry. Dis al wat ek kan doen. Was die ouens al vang, Jacques? Seker nie onmoontlik nie. Maar miskien, as hulle haar kwaad maak, as hulle haar te ver kan dryf, miskien onthou sy om verwoed te wees. Miskien onthou sy alles. Jolie vergeet nie. Dit sit nog alles daar. Hoop jy is reg. Ek ook.
Hallo. Bula is dood. Wat sê jy? Ek sê, Bula is dood. Sy het op 'n mens doodgesteek. Jou idioot, vir wat het jy hom alleen laat gaan? Sy sê geweer gevat. Bula sê geweer. Het jy gehoor wat ek gesê het? Oor nog 'n ding. Ek was reg. Sy is nie verdwaal nie. Sy beweeg tog die hele tyd in een rigting. Sy is op jou stinkie bos van. Hy is 'n Morgon. Sê asseblief vir my, jy sien Bula se radio naby jou en dis kom jy alles uitpas syne. Your name is Bosman, eh? In 'n radio. Maar 4 ure gaan ek die polisie bel. Hulle sê dit is 2 ure van hulle kar af. So dit gee hulle 2 ure voorsprong. Dalk wil hulle dit gebruik? Ek gaan jou stadig laat vrek, bitch. Jy moet my eers vang, bitch. Hey Jay! Skiet die skoot af wat ek kan hoor waar jy is! En blijf van die radio af! Sintu. Sy verdiende loon. Idioot. Kry hulle spoor. Hyso. Wag. Kom.
moet met jou zat maak. Is alles jouw schuld? Jouw schuld? Is alles jouw schuld? Lydia! Zeg mij je eten. AJ! AJ! Praat met mij! Twee minder, bitch. Vier om te gaan. Ek gaan nou baie seer maak. Wat gaan aan met jou, Piet? Ek voel nie lekker. Ek dink dis die water. Jy beter ons hier ophou nie. Kom, kom! Osman. Daar. Wat is jy? Het ja. Wat sal sien? Sy is vastgekeer, ek cover julle. As sy move, skiet ek haar vrek. Sy het twee guns. En ons het vyf. Jesus, Piet, jy is een useless donor. Dit is die water.
voel het ook. Roer jullie gatten dat ons hierdie gemors kan klaarmaak. Gauw! Wat zij schiet is een fucking meisje! Thank you.
Piet, as jy nie nou jou shit by mekaar kry nie, dan los ek jou net hier, hoor jy my? Ek wil niemand seermaak nie. Ek is die een wat jy nie wou skiet nie, onthou jy? Is jy daar? Ek het nooit bedoel om. Ek was net die drywer. As jy daar is, sê net. Ek sê jy laat gaan. Asseblief, asseblief. Ek maak die mense seer nie, ek so passief is. Asseblief, asseblief, moenie my doodmaak nie. Ek sal hardloop. Ek sal net weg hardloop. Ek beloof op my ere woord. Ek kan niks doen nie. As jy ophou, hardloop, skiet ek jou. Ek beloof jou. Jy kyk nie eens na daai geweer nie, verstaan jy my? Ja. Hardloop! Sy is hier! Sy het vir jy doodgemaak, sy is hier buiten! En het skiet! Piet, wat gaan aan? Baz. Jay, Pete. Hey, Tila.
Bang met de meisje te verkleinen. Ik zie haar wijs. Waar meisje hier recht. En ik kom bij ze aan. Kombuiswerk. Strijk. Net in om te gaan, bitch. Hulle was vervangbaar. Nou is hy meer vir my. As jy wil leef. My dag, Bob Lap. Die teken. Jy moet die teken hard. Jy moet hem vol doodmaak. Hier binnen.
Thank you.